So die afgelope tyd het ek baie gedink aan die kerk, en nie die kerk soos as sê my werkgewer nie, maar die kerk as die liggaam van Christus en dan ook ons gemeente. En julle weet mos hoe dit is, as jy op 'n sekere manier begin dink, jy sien naderhand nie meer raak hoe jy dink nie. Jy kom nie eintlik agter hoe jy dink nie. So sê net maar as predikant dink 'n mens aan 'n verskeidenheid van goed. Jy wonder, jy weet, is die mense in die saal gemaklik, kan hulle lekker hoor, is die beeld goed genoeg? Jy wonder hoeveel mense gaan daar op 'n Sondag wees, en jy wonder, so wat is hulle voorkeure en afkeure? En hierdie tipe gedagtes is in jou agtergrond. Jy weet, hoe gaan dit met die musiek gaan vanoggend? Wat is die regte liedere keuse? Is daar besoekers? Is daar mense wat nuut is? Wat gaan maak dat hulle wil bly by die gemeente? So, dis amper soos 'n backtrack baie keer wat in jou kop afspeel. En almal van ons het so iets, of dit nou met jou werk of jou gesin of wat ook al is. En ek kom agter dat hierdie goed draak baie keer te groot in 'n mens se lewe. Dis asof daai gedagtes met tye te veel opstoot, en dan het jy nodig dat die Here jou net so 'n bietjie weer, ek wil sê net so gryp aan jou kraag en jou net so 'n bietjie terugruk, dat jy net bietjie weer tot verhaal kom. Want toe besef ek eintlik die kerk is nie eintlik hierdie half saamkom hier op 'n Sondag nie, dis 'n erediens. Die kerk is eintlik 'n gemeenskap wat geroep is om die gesindheid van Jesus en die missie van Jesus in die wêreld in te dra. En dan wil ek sê, na die voorkeure en afkeure van mense, gaan ons miskien baie daarvan mis, eintlik miskien die hele prentjie daarvan mis, en val ons maar net weer in 'n verbruikerskultuur. En hierdie teks in Filippense 2 het hierdie week verskriklik sterk tot my gespreek, om my ook verantwoordbaar te hou in my eie lewe as gelowige, maar ook elkeen wat hier is te roep, om anders te dink oor jou plek in die gemeenskap en jou gesindheid. Dis tog waaroor dit gaan. Paulus, as hy hier skryf, hy sit in die tronk. Nou, jy moet nou vir 'n oomblik dink, as jy in die tronk is en jy skryf 'n brief vir iemand, wat is die goed wat jy gaan sê? Nou, wat interessant is, hy's in die tronk, maar Filippense word genoem die brief van vreugde. Die woord vreugde kom 'n klomp keer in die brief voor. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Here. Ek herhaal, wees bly. So hierdie ou is in die tronk, hy's in boeye, hy is netlik daar vas, maar hy's super happy. En hy skryf oor blydskap. Dit is besonder. Nou, ek weet nie of die omstandighede was soos miskien in een van Suid-Afrika se tronke nie, maar ek weet dit was nie maklik nie. En ek wil graag vir julle lees 'n gedeelte van dit wat hy geskryf het aan die gemeente in Filippi. Die gemeente het eintlik daarvoor bekend gestaan dat dit eintlik nie soos Paulus se ander briewe, daar's altyd geskryf oor 'n probleem in die gemeente, 'n spesifieke dwaling of 'n issue wat hulle het. Hierdie is eintlik vir 'n sterk gemeente geskryf, wat ons sou kon sê gesond is. Ek sou glo ook 'n gemeente soos ons in, wat nie massive probleme het nie, maar wat hy wil aanmoedig op 'n nuwe en 'n vars manier. Yes. So kom ons lees saam Filippense 2. Daarom, as daar enige aansporing in Christus is, as daar enige troos uit die liefde is, as daar enige gemeenskap van die Gees is, as daar enige meelewing en ontferming is, gaan daar stop. So hy sê nou eintlik, as dit so is, en ek weet dit is so, dat julle ook beleef het saam met God wat ek beleef het, dat jy ook Christus ervaar in jou hart, as hierdie goed dan als waar is, maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees. Een in liefde, een van gees, een in denke. Deur nie iets uit selfsug of ydelheid te doen nie, 83 vertaling sê eersug, maar in nederigheid die een die ander hoër te ag as homself. Deur elkeen nie net na sy eie belange om te sien nie, maar ook na die van ander. Laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was ook in julle wees. Hoewel hy in die gestalte van God was, het hy gelykheid aan God nie beskou as iets om aan vas te klem nie. Maar hy het homself daarvan leeg gemaak, deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy in die vorm van 'n mens verskyn het, het hy homself verneder
deurdat hy gehoorsaam geword het tot die dood toe, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en aan hom die naam geskenk wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elke knie sal buig van diegene in die hemel en op die aarde en onder die aarde. En elke tong sal bely, Jesus Christus is die Here, tot eer van God die Vader. Het is ongelooflik dat hy die taal gebruik om vir hulle te sê, maak my blydskap volkome, vervul my blydskap. Hy's in die tronk. Jy kan dink, iemand sal sê, Jesus, hoorie, ek wil jy uitkom, bid vir my. Hy sê, my blydskap sal volkome wees, as julle eensgesind is. My blydskap sal volkome wees, as julle 'n gemeente is, wat nie na hulle eie belange omsien nie, maar die van ander. My blydskap sal volkome wees, as julle nie net selfsugtig en eersugtig is nie, maar nederig is. Sy blydskap sal so groot wees as hy verslag van hulle ontvang, dat hulle 'n liefdesgemeenskap is. En ek wonder of Paulus nie hier op 'n manier ook Christus verteenwoordig as hy skryf nie. Dat dit regtig die ding is wat vir Jesus bly maak. As ek dink in ons huis byvoorbeeld, hoe lekker dit is as die kinders lief is vir mekaar. Daar's min goed wat mens so graag wil hê, soos 'n gesin wat omgee vir mekaar. En dit is sy hart hier, is dat die huisgesin van God 'n liefdesgemeenskap sal wees. Maar ongelukkig is die realiteit, en ons almal weet dit, so dis niks niets nie, maar ons leef in die eeu van die self. Dis elke tydsgees, elke generasie het iets anders wat 'n uitdaging is, iets anders wat ons onderkry en wat die denke van die tyd bepaal. Maar in hierdie 21ste eeu is die denke wat in ons kop vassit, wat ons nie meer raak sien nie, is dat die eie ek is eintlik die hoogste prioriteit. En dit speel uit op verskillende maniere. Ons noem dit radikale individualisme. Dit klink verskriklik groot woorde, maar dit gaan daaroor dat die individu alleen in sy onafhanklike vorm is eintlik verhoog tot die hoogste posisie. Alles gaan met ander woorde oor wat die mens self wil hê en dink en soek. So die self is die hoogste gesag. Dis die gesag oor wat is reg en verkeerd. Dis die gesag oor wat is goed en sleg. Dit is die gesag oor wat wil ek hê? Ek moet my droom jaag. Dis mos wat ons aangemoedig word. Leef jou droom, soek jou droom. Klim die leer van sukses. Jy kan dit doen. Dis die eie ek. En dan interessant van die self en wat dit so in vandag se tyd met die kerk so moeilik maak, is dat gemeenskap is nou funksioneel, of ons kan sê instrumenteel. Met ander woorde, mense is deel van gemeenskappe in soverre dit hulle dien. In soverre dit vir hulle werk. En daarom vind jy geen verdere, daar's nie daai lojaliteit miskien van die verlede, van 'n vorige generasie, waar mense, jy weet, as ek dink aan my ouers se generasie, nê, dis nie ongewoon dat mense vir 40 jaar dieselfde werk op dieselfde plek gedoen het nie. Dis nie ongewoon dat mense in dieselfde kerk gedoop is en begrawe is nie. Dis nie ongewoon nie. Want die tydsgees het verander. Dit is interessant vir my en mense sien dit, want so 'n paar jaar terug gaan sien ek nuwe lidmate en jy hoor dit vinnig. So nou as jy met my praat, moet jy weet, daar's seker goed wat jy nie met my oor moet praat nie, want jy sê iets van jouself. So hoor my nou uit op dit. So as iemand by my kom sit en hulle sê vir my, hulle was al by daai gemeente, daai gemeente, daai gemeente en daai een, maar Bergsig, jy's dis die kerk. Dan sê ek soos van, jy's geen net so 'n paar maande. Wag jy net. Hou my Bybel, kyk, check dit uit. Want dis die gesindheid. Want iewers gaan daar ook maar by die volgende plek iets wees wat fout is. Iewers gaan daar ook maar iets wees wat pla. En ek kan dan nie die speletjie speel om te probeer uitplaas en uitvind, want iemand, dis mos nou vleiend eintlik, heuning om die mond, yes, maar julle doen dit en julle doen dit en julle doen dit, en dan gaan ek weg en dink ek wel, kom ons kyk.
Want gemeenskap is funksioneel. Werk hierdie vir my, jy weet, die mense se eredienste raak lank, wanneer het dit 1 uur en 'n kwart geword? Dit was altyd 'n uur gewees. Iewers het dit geskuif, wat gaan aan? Jy weet nou, my tyd om tee te drink is nou minder. Jy weet, dis eenvoudige goed, maar dit is die tipe goed wat in oorweging is. En dan, identiteit word self gevorm en gedefinieer. Nooit in die geskiedenis was dit so, dat die mens self kan besluit wie hy is nie. Beloof dit vir jou. Die konsep dat jy self jou seksualiteit kan bepaal. Die konsep dat jy jouself kan definieer onafhanklik van 'n gemeenskap. Identiteit is nog altyd iets wat oorgedra is van 'n generasie na 'n volgende een toe. En dis 'n baie groot verandering in die tyd waarin ons leef, want dit beteken eintlik dat mense glo hulle kan los van gemeenskappe leef. Vry daarvan, as ek dit so kan stel. Want die oomblik wat jy dan verbind is, moet jy verantwoordbaar gehou word. En ons hou van die gedagte van vrye keuse, voorkeur en afkeer. Maar dis nou ek wat nou praat, so kom ons gaan na die Bybel toe. En hoor wat sê Paulus in hierdie kragtige gedeelte, wat so tot ons spreek ook vandag. Die vraag is dan, om mee te begin, is die kerk, as jy kerk hoor, is dit 'n plek waarheen jy gaan, of 'n gemeenskap waaraan jy behoort? Dis 'n groot kopskuif. Is dit die plek wat jy besoek op 'n Sondag, dalk die bazaar ondersteun, hier en daar iets vir jou gaan uitsoek wat jy van hou, of glo jy dat dit 'n gemeenskap is waarvan jy deel raak? En ek dink nogals dat God se droom vir die kerk is dat dit 'n liefdesgemeenskap is waar ons mekaar dra en ondersteun en almal hulle deel doen om die geheel te laat werk en op te bou. So daar's ek wil 3 kontraste teen mekaar uitspeel en dan wil ek vir jou die motivering gee hoekom ons dit moet en kan doen as geloofsgemeenskap. So eerstens is daar die stryd tussen persoonlike voorkeure versus eensgesindheid. So dis waar Paulus hier skryf in Filippense 2. Hy sê vir hulle, maak my blydskap volkome deur eensgesind te wees. En hy trek dan eintlik 'n streep deur die gedagte van persoonlike voorkeure, smaak, wat jy van hou, wat ek van hou, wat lekker is, wat sleg is. En hy sê eintlik, wees een in liefde, een van gees, een in denke. Dis omvattend, né? So, een in liefde beteken, liefde verbind ons aan mekaar. My opregte en diep omgee vir jou, en andersom, maak ons een. Een in gees, ons soek dieselfde ding, een in denke, ons wil saam Jesus Christus se wil en sy koninkryk soek. En as hierdie liefde, gees en denke by mekaar kom, dan is ons soos 'n span, 'n liggaam wat saamwerk om toe te sien dat dit wat God in die wêreld wil laat gebeur, dat dit sal gebeur. Jy in 'n plattelandse dorp kom, beloof jou, daar kan 500 mense bly, maar daar's 600 kerke. Nee? Is dit nie so nie? Want almal wil altyd dit gaan oor leerstelling, maar dit is meestal nie oor leerstelling nie. Dit gaan meestal oor voorkeure en afkeure, baie van die tyd. Die keuse om eerder te verskil as om na eenheid te soek. Dit is vir my lekker is om deel van die NG Kerk gemeenskap te wees. Want ons verskil oor verskriklik baie goed. Ek weet nie of julle dit al agtergekom het nie. Maar ons kry dit op 'n manier reg om almal in hierdie selfde huis te bly. Waar ons nie opinies altyd deel nie, maar kan sê, hoor jy is my broer of my suster in Christus. Want dit is vir God regtig belangrik. Die tweede kontras is dan nou wat Paulus praat oor, moenie uit selfsug of eersig iets doen nie, maar in nederigheid met die ander hoër ag as homself. Nederigheid, ons het vanoggend gepraat oor die fariseer en die tollenaar. Hy sê hier, met ander hoër ag as jouself, dit beteken letterlik om meer van ander te dink as wat jy van jouself dink. Dit beteken dat wanneer jy na iemand anders kyk, dat jy sal kyk na die beste in hulle en nie die slegste nie. En jy hoef nie na die slegste in jouself te kyk nie, verkieslik moet jy nie eers na jouself kyk nie. En as jy na jouself kyk, bewus wees van die feit dat wat jy het, is genade uit God se hand uit. So dikwels kyk ons, en ek is self skuldig daaraan, krities na mense.
amper eksklusief krities na mense, want ons het so geleer. Maar hoe hard werk ons regtig om die goeie in die ander raak te sien? Om te sê, weet jy, daardie ding van daai persoon, dit is iets besonders. En sodra jy daai kopskuif maak om so te kyk, dan sien jy ook anders. Hulle sê, daar word vertel dat Martin Luther, die kerkhervormer in die 1500s, daar word gesê sy vrou was verskriklik lelik geweest. Ek meen, dis nou kras om dit so te sê, maar die Engels sal sê, she was not a looker, né? En hulle vra hom toe nou half daaroor en toe sê hy, nee, dis snaaks, hoe langer hy haar lief het, hoe mooier word sy. Hoe langer hy haar lief het, hoe mooier word sy. Yes, dit is my so mooi. Hoe langer ons mekaar lief het, hoe harder ons mekaar lief het, hoe mooier word die mense om ons. Ek sien van julle wat bietjie te lank gegil vir hierdie grappie, maar want ons almal word ouer, né? En ons sukkel. Maar as ons in nederigheid mekaar hoor, dan gebeur daar ook net iets. En dan sê hy, maar moenie net aan jou eie belang dink nie, maar ook aan die van ander. So wat die gedeelte dan nou eintlik ook sê is dat jou eie belange is nie totaal en al onbelangrik nie. Nee, want hy sê nie moenie aan jou eie belang dink nie, dink net aan die belange van ander. Hy sê nee, jou eie belange, jy weet, as jy honger is moet jy eet, as jy behoefte het moet jy daai behoefte laat vervul. Maar jy beter nie net aan jou belange dink nie. Jy moet ook aan die belange van ander dink. Ek het al baie dit genoem, maar al hierdie goed, dit konfronteer my ongelooflik as ek by my huis uitry en iemand is besig om in my sakke te krap. Dis vir my verskriklik moeilik om te dink dat iemand so kan leef. En ek weet eerlik nie altyd wat om daarmee te doen nie. Maar as ek daar uitry, ek beloof jou, dan sê ek vir myself, Christus leer my eintlik dat daardie persoon net so belangrik soos ek is. Jesus, mense, en is vir ons moeilik om dit te glo. Want iemand raak vir jou 'n objek van ongerief. Maar om God se beeld in iemand raak te sien en dan nie net te dink aan jou belang nie, maar die van ander. So gereeld is gerief gemaak so hoog aan die lys van dit wat ons wil hê, dat selfs die kleinste ongerief vir ons so ontwrigtend is dat ons nie kan sien nie. As jy 'n oomblik net stop en dink aan wat jy regtig mee besig is, as jy klein gerieflikheidsoorwegings vooropstel in terme van jou besluitneming, dit kan tog nie wees wat Christus wil hê nie. Maar kyk, nou preek ek te veel, eintlik. Want eintlik waarby ek wil uitkom is die gronde daarvoor en die manier hoe ons dit kan doen. Want hierdie 3 goed wat ek nou gesê het, om nederig te wees, om uiteindelik die belange van ander bo jou eie te soek, om eensgesind te wees, dis alles goed en wel. En ons stap hier uit en is soos jy gaan probeer. Maar dit gaan eintlik oor hoe jy kyk. Want dit is groter as dit. Laat die gesindheid wat daar in Christus Jesus was in julle wees. So in plaas van dat dit 'n lys is van goed wat jy doen, raak dit nou 'n sienswyse, 'n gesindheid. En julle hier is waar dit my kop breek. Want sodra daai kopskuif plaasvind en dis nie net dat ek kyk na Jesus nie, ek kyk soos Jesus. Maar as ek kyk na Jesus en sien wat hy gedoen het en hoe hy dit gedoen het, dan ruk dit my. Want in hierdie lewe is die boodskap, jy moet vorentoe en jy moet boontoe. Dit is ambisie. En soms om boor mense te gaan is dan ook reg. Maar luister wat Jesus gedoen het. Ons sien in die gedeelte eerstens, hy is in die gestalte van God, die vorm van God, self God. Ek meen, ek kan nie dit indink nie, maar ek kan dink dat jy nie jouself gaan bemoei met goed wat moeite is en sleg is nie, want jy's God. Nou wat Jesus doen is, hy word 'n mens. Dis 'n sprong. So daar staan, hy het nie sy gelykheid met God beskou as iets wat hy aan moes vas. Jy weet, jy kry die idee van iemand wat vasklou in iets.
Ek het nou eendag 'n tenniswedstryd gekyk, Alcaraz het teen iemand gespeel en toe slaan hy 'n bal op die einde al van die gehoor in. En toe is daar 2 vrouens wat albei vir dieselfde bal gaan. En hulle was bietjie embarrassed na die tyd, maar jy kon toe nou sien hoe skarrel hulle na albei die bal in die hand en die een pluk dit so weg en die ander een loop net so verleë weg, soos half baie geluk. Jy het nou net 'n tennisbal by 'n ander vrou, jy weet, afbeklei. En nou dis die prentjie hier van Jesus wil nie hierdie vasklou aan sy goddelikheid nie. Hy het homself leeg gemaak staan daar. So hy het nie net 'n mens geword nie, hy het 'n slaaf geword, 'n dienaar. Daai woord het dan nou 2 vertalings, 'n dienaar geword. Hy het nie daar gestop nie, hy het nog laer afgegaan en hy het 'n gekruisigde geword. Vriende, as ons 'n oomblik daaraan dink, wat die gedeelte vir ons sê is dat Jesus wat God is, was bereid om van goddelikheid na grootste verleentheid vrywillig te skuif. En ons wat mens is, word net eintlik gevra om ons medemens, né? Want hierdie is God en mens, is nie mens en medemens nie. Ons word gevra om mens teenoor medemens, gelyke, nie van hulle minder as ons te dink nie, te dien en te gee en eensgesind te wees. Dan laat Jesus 'n voorbeeld ons so verleë eintlik staan, as ons kyk na wat hy vir ons gedoen het. Ek hou altyd daarvan om dit so te verduidelik, maar dit skiet altyd kort. As ons kan sê in terme van status, as jy punte aan mense kon toeken, dan is mense in terme van belangrikheid 0 tot 10, né? En ons rank mense so in ons agterkop, en jy sien dit baie met hoe jy iemand anders behandel. Jy sal die kelner by die restaurant 'n sekere manier behandel, maar iemand wat jy nou iewers sien wat jy weet geld en status het, jy weet, dan is jy sommer nou starstruck hoe jy met hulle praat, want jy praat anders met 'n 9 as met 'n 2. Nee, dit is hoe dit is in mense se koppe. Maar nou kom Jesus en hy is 'n biljoen vir die argument. Net as 'n voorbeeld. En hy word 'n 0. Weet jy wat, nie eens 'n 0 nie, 'n -2. Want dis nie net dat hy sterf nie, dis dat hy die mees skandelike dood sterf wat jy kan sterf, vrywillig. Dat hy sê, niemand vat my lewe by my nie, ek lê dit neer. En terwyl ons dan nou nog al hierdie fights het tussen ons en sukkel om nederig te wees teenoor mekaar, kyk ons mis wat God gedoen het deur Jesus Christus. En dan die ongelooflike, die einde van Filippense 2, hierdie gedeelte wat ons lees, dan sien ons dit sê, daarom het God hom tot die hoogste eer verhef en aan hom die naam gegee bo elke naam. Omdat hy bereid was om gehoorsaam te wees tot die dood toe, het God hom verhef. Die Engels sê dit beter, jy het 'n keuse. You can either humble yourself or you can be humiliated. As jy nie jouself humble nie, gaan jy humiliated raak. En dit is die keuse wat ons het. Ons kan vrywillig kom en in nederigheid onsself kom neerlê, of die lewe gaan ons in elk geval iewers gelyk maak met die aarde, of in die ewigheid. Nou, ek sluit af. Moet jy iemand bedink het raak te lank nie, verstaan, so. Ek dink as mens een woordjie bysit by self, dan is dit selfloos, nee. En dis 'n baie eenvoudige konsep. En vir my, as ek kan sê, God se hart vir vandag, is dat ons net so bietjie weer anders sal kyk. Net so bietjie weer sal dink aan ons gesindheid. Maar nie in eie krag en vermoë nie, maar deur te kyk na Jesus. Mensdom. As ons kyk na wat hy vir ons gedoen het, vra hy dan eintlik vragies nie baie van ons nie. Amen. Here, u woord het krag. U woord is waarheid.
En soms troos dit en soms ruk dit, maar dit is U woord. Mag dit vandag tot ons spreek op 'n manier wat in ons verandering wek, wat ons nuut en anders laat kyk. Dat ons U sal raak sien en ook sal weet, ons kan dit nie uit onsself doen nie. Ons kom in afhanklikheid voor U. Ons kom dra al hierdie dinge op aan U, Here. In Jesus naam. Amen.